Dit is van dese week Nasionale Voedingsweek wat oorloop tot in Vetsigweek en daarom het ons 'n dieetkundige, Maretha Vermaak, hier by ons in die ateljee om vir ons so 'n bietjie meer te gesels of meer uit te brei oor hierdie spesifieke onderwerp. So goeiemôre en hartlik welkom. Baie dankie en goeiemôre aan die luisteraars. Nou Maretha, ek dink ons moet begin deur te verwys na die feit dat dit, jy weet, al hierdie tipe goed gaan oor bewusmaking en ek sien die tema Make Eating Whole Foods a Way of Life. So brei dalk net 'n bietjie meer uit daaroor. Hoekom is dit so belangrik? Ja, die klem hierdie jaar val spesifiek op whole foods, oftewel heel voedsel. En die gedagte is om klem te plaas op die voedingsvoordele wat die inname van heel voedsel vir ons inhou. En veral die van plantaardige oorsprong. Dit is die tema van hierdie jaar. Nou as ons praat van 'n heel voedsel, verwys ons gewoonlik na kosse wat so naas moontlik in hulle natuurlike vorm voorkom. 'n Goeie voorbeeld daarvan is natuurlik ons gewone groente en vrugte. Maar dit sal ook wees plantaardige kosse, soos byvoorbeeld onverwerkte stysels of grane, waar die plantaardige gedeelte behou word en byvoorbeeld net daai, jy weet die rowwe skilletjie om die haver byvoorbeeld verwyder sal word. So 'n goeie voorbeeld is haver en bruin rys en ook peulgrane sal goeie voorbeelde van heel voedsel wees. So hoe sal jy die voordele van die inname van hierdie sogenaamde heel voedsel dan nou beskryf? Die belangrikste is wanneer ons 'n heel voedsel of dan 'n natuurlike voedsels inneem, het hierdie kosse geen byvoeging van suiker of vette of sout veral nie. En deur dit in te neem, het ons baie dikwels net die natuurlike oorspronklike vitamiene en minerale wat ons inneem en dit is gewoonlik nutriëntig en omdat dit dan baie nutriënte bevat en nie noodwendig so baie kilojoules of dan nou energie nie, speel dit 'n baie belangrike rol om ons te help om oorgewig te beperk en saam met oorgewig dan ook die voorkoms van ons nie oordraagbare siektes soos diabetes, hartvaskiektes en hoë bloeddruk. Verskil dit geweldig baie van persoon tot persoon of gee mense te veel aandag aan dit? Want ek sien nou, maak dit ook wat jy doen nie, dan gaan dit deur die bloedgroep of hierdie werk vir jou. Ja. Of is al baie gimmicks soos hulle sal sê. Wanneer ons van dieet praat, is daar altyd baie gimmicks, verseker. En ek dink dit is juist hoekom ons wil terugbeweeg na net gewone kos. Ek dink wat belangrik is om hier te onthou en wat ek dink ons hiermee wil bereik hierdie week is om mense te bewus te maak om nie so maklik na die vinnig en maklike verwerkbare kosse toe te gaan nie. Ons lewe in 'n gejaagde wêreld waar mense alles vinnig en maklik moet doen en daar's nie tyd om byvoorbeeld bone van scratch af te kook nie. So met ander woorde, as ons van hierdie tema praat en spesifiek die inname van heel of natuurlike kosse, is dit nie noodwendig 'n spesifieke dieet of gimmicks soos wat jy verwys of 'n fad diet soos wat ons ook graag na verwys nie. Dit is regtig meer om net terug te beweeg na basiese kosse toe en kosse te eet soos wat dit oorspronklik vir ons aangebied word. Ek wil net vinnig vra, is iets soos die bloedgroep waarna jy behoort werklik so belangrik wanneer dit kom by 'n dieetplan? Dis 'n interessante vraag wat jy vra, want weet jy, ek gebruik altyd, en niemand kan, miskien kan my nou nie sien nie, maar as mense na 'n bloedgroep verwys, jy weet die kos wat deur jou, of die bloed wat deur jou maag vloei, maak nie dat jy anders loop, of dat jy permanente oogwink het nie. Jy weet, met ander woorde, hoekom sal dit maak dat jou darmkanaal anders te funksioneer? So nee, jou bloedgroep het niks te doen met wat jy, wat bepaal wat jy kan eet nie. Wat ons wel sien deesdae is dat jou genotipe, met ander woorde jou geen, wel 'n bepaalde voorkeur kan hê van wat hy beter kan verwerk. En so daar is wel daardie uitweg vir pasiënte om na te kyk of mense om na te kyk. Ons het nog 'n paar vrae, as mense ook as luisteraars of kykers vra het, kan julle vir ons sommer WhatsApp ook. Ons gesels, dis 'n verskriklike lelike woord vir my. Nie Maretha Vermaak nie, dis 'n baie mooi naam. Dieetkundige, die woord vetsug, obesity. Dus dit voel vir my mense moet eerder sê mollig, verstaan jy? Of oormollig. Jy weet maar is dan Of pokkel. Of pokkel. Selfs, ja. Pokkelpersoontjie. Maar vetsug klink net vir my, jy weet ek sukkel nog altyd met gewig. Maar dis maar die naam. Dis wat hulle dit maar noem, nie. Dit is heeltemal reg. So jy weet, en ek luister nou wat julle sê van pokkel of mollig. Jy weet, ek dink as ons net so 'n paar ekstra rolletjies het, is dit heeltemal okay om te sê mollig. Jy weet, maar as ons gaan kyk, dit is eintlik skrikwekkend as ons lees dat
68% van ons vrouens in Suid-Afrika is oorgewig en vetsugtig. Dis 'n geweldige hoë persentasie en ons is al redelik gelyk met die Amerikaners wat altyd heel bo aan die lys gestaan het. Ons mans is 31% van ons mans is oorgewig en vetsugtig. So dis 'n geweldige hoë syfer van oorgewig en vetsugtig en dit loop oor na siektes soos diabetes en hartvaskiektes. So ja, ons sal graag dit sagter wil maak veral wanneer dit by onsself ter sprake kom, maar as ons dink daar is regtig mense wat ook as ons self kyk, jy weet ons seker van ons bevolkingsgroepe vind dit aanvaarbaar. Dis vir hulle 'n teken van vooruitstrewendheid dat 'n mens bietjie meer oorgewig is en dat dit met jou goed gaan en dat jy vir jouself kan sorg. Met ander woorde, jy weet en dan moet ons mooi kan begin onderskei tussen wanneer is iemand mollig of het 'n paar ekstra rolletjies of is dit plain vetsugtig. Want dis hartseer ook ons kinders wat so onaktief en passief is en wat weet jy, ek was betrokke by iemand se navorsing waar hulle kinders van standaard 4 se voedingsstatus bepaal het en dan gaan kyk het na wat daai kinders elke oggend eet. En ek was verstom om te sien dat baie kinders nie ontbyt by die huis kry nie en dan op pad huis toe in die motor koop ma of pa vir hulle iets by die jy weet by die winkel langs die pad of hulle eet lekker goed vir ontbyt. En dis waar ons probleem lê. Jordan, ek wil net sê, ek noem my oudste kat pokkelpensie. Pokkelpensie. Iemand het vir ons laat weet, woord vir vetsig is rondom rond. Rondom rond en omvattend. Ek wil graag hoor, jy weet, wanneer jy mens kyk na iets soos mense wat sukkel en hulle is dalk nou oorgewig of vetsugtig, waaraan word dit grootliks toegeskryf? Ek weet ons het nou verwys na die feit dat 'n mens dalk nie aktief genoeg is nie, maar wat sê is die grootste rede? Daar is sekerlik baie redes, want mense het almal hulle eie gewoontes. Party mense eet net een keer op 'n dag en eet dan geweldig baie op een slag. Party mense sal heeldag eet en pesel, maar ek dink om terug te kom na ons nasionale voedingsweek se tema en dit is die gebruik van of die misbruik miskien van voedsels wat nie so natuurlik is nie, is om vreeslik baie wegneemkosse te eet, nie vir jouself 'n kospakkie te pak nie, maar dan eerder iets by die wegneem winkel te koop, of produkte wat vreeslik maklik net aan mekaar gesit kan word, soos jou kits noodles byvoorbeeld. Dit is soveel makliker om dit byvoorbeeld te maak, as om moeite te doen om die vorige aand vir jou dalk 'n kospakkie te pak in die yskas te bære en saam te neem die volgende dag. Ja. Dis 'n dissipline. Dit kom altyd as by gewig kom maak saak wat jy wil doen, jy het dissipline nodig. Ek dink dissipline en die ander ding is beplanning. Die oomblik as jy nie beplan nie, dan is dit wanneer jy jy weet 'n gewoonlike fout maak en vinnig maklik iets moet vir jou kry want daar was nie beplan nie. Daar is nie iets in die huis nie of ek het nie iets saamgebring vandag nie. Iemand sê môre help asseblief botter of margarine, lae vet, suiwel of vol room. Is ons brood nog gesond? Voel ongemaklik dat brood nie meer mif soos van ouds nie. Ek weet nie. Like my brood mif nie meer nie. Maar mense hulle is dadelik bekommerd en sê help my hier. Iemand sê ek is nou 40 en ek sukkel verskriklik. Jy weet dit raak net al hoe moeiliker. Ook hier's 'n ander vraag. Moet mens 6 keer 'n dag eet? Goed. Die aanbeveling van gereelde klein eetes is baie beslis goed vir alles ons aan vetsig dink. Dit voorkom dat jy te gou honger word. Dit beheer jou bloedsuikervlakke sodat jy byvoorbeeld beter kan presteer of beter kan konsentreer ook. En omdat jy dan bietjie meer gereeld eet, sal jy op een slag dan nie nodig het om so baie te eet nie. Want as mens vreeslik honger raak, dan is jy geneig om meer te eet as wat jy nodig gehad het en jy vat langer om te registreer dat jy versadig is. So ja, daar is 'n voordeel van kleiner etes en dit beteken nie noodwendig, jy weet 6 maaltye nie, maar jy weet jy kan jou hoofmaaltyd van ontbyt, middag en aandete eet met 'n tussenin versnapperingkie soos 'n vars vrug byvoorbeeld of neute of 'n yoghurt. En as ek van yoghurt praat, sal ek verkieslik verwys na 'n plain yoghurt. Voeg eerder jou vars vrug by jou gewone yoghurt as om noodwendige gegeurde versoete yoghurt te gebruik. Iemand het by
my yoghurt vergeet en dit was bubblegum flavour. Oh my goodness. Nou steep jy dink ek weet ook nie of dit gesond kan wees nie. Ja. Dit is Ja. juist nou hierdie tipe goed. As ons van geprosesseerde kosse praat of ultra geprosesseerde kosse, is dit gewoonlik kosse wat bygevoegde suiker, bygevoegde sout, preserveermiddels, antioksidante en stabiliseerders het en dit is die goed wat ons graag wil vermy. Ek is bly jy verwys daarna want wanneer ek byvoorbeeld nou 'n produk gaan koop, waarna moet ek kyk wanneer ek na daai etiket bestudeer? Presies wat ek nou na verwys het, gaan kyk vir die woorde totale suiker Ja. of versadigde vette. Byvoorbeeld ons lees altyd 'n etiket per 100 gram. En as mens na suiker gaan kyk, is jou doelwit dat dit minder as 0,5 gram per 100 gram totale suiker sal by as dit 'n vaste kos is. As dit 'n vloeistof is, kyk ons na minder as 2,5 gram per 100 gram. Sout sê ons daar lees ons vir natrium en net om seker te maak mense, want die woord natrium en sodium kan nie altyd nou dieselfde klink nie en mense is geneig om dit te verwar. So jy kyk na die woord sodium of totale sout dan op jou produk en ons mik daar vir minder as 120 mg per 100 gram. Met ander woorde, kyk na die hoeveelheid sout wat in 'n produk is, kyk na die hoeveelheid suiker en veral vette ook. En jy het nou genoem, so sal ons nou volroommelk of laafvetmelk of of wat is die beste om te gebruik. As ons daarvan byvoorbeeld spesifiek sal praat, kinders beveel ek altyd aan om volroommelk te gebruik. Hulle het daardie vette nodig en volroommelk het slegs 3,4% vet in, so dit is nie regtig 'n hoë vetproduk nie. Sou mens egter oorgewig of wees of jy's iets jy ly aan diabetes, dan sal mens verkieslik na 'n lae vet of 'n vetvrye melk gaan kyk. Maar hier kom baie vrae in. Iemand sê ook het hormone invloed, 45 sukkel geweldig met gewig, eet redelik gesond, maar ek dink ons sal 'n opvolggesprek ook hê. Mense het baie vrae en dan sal ons hulle motiveer om vrae te vra. Enige tyd. Baie dankie. Goed, dit was dan Maretha Vermaak, 'n dieetkundige wat vanoggend met ons hieroor kom gesels het. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Yo, woe, woe.